about us last year? Yes, we don't. You know... He's taking a lot of medicine. And he's running from his Anne-Marie Pierkes, ons is hier by Creston College, dis julle jaarlikse dans vir Matriek. Sê vir ons, hoe het dit gegaan om die hele saal so te lyk maak? Dit was absoluut wonderlik. Ek is hulle Afrikaanse onderwyseres en ons het hierdie jaar besluit om die tema Winter Wonderland te maak. Dit is 'n fantastiese tema want jy kan soveel doen daarmee. Dit is soveel beplanning. Het is soveel beplanning gekost en het was soveel wonderlik, maar het was absoluut iets uit die boeken uit en ek is so blij, alles het rechtig waar saamgekom en ons kon dit so maak. Die ouders van die kinders en die kinders Die ouders was verskrikkelijk beskikbaar en hulle het verskrikkelijk gehelp. Hulle het rechtig waar ontzettend baie gewerk, ons het naweke gewerk, ons het daag gewerk, ons het vakanties gewerk, maar allemaal was altijd net te blij om saam te werk. Die ouders van die kinders en die kinders Die ouders was verskrikkelijk beskikbaar en hulle het verskrikkelijk gehelp. Hulle het rechtig waar ontzettend baie gewerk, ons het naweke gewerk, ons het daag gewerk, ons het vakanties gewerk, maar allemaal was altijd net te blij om saam te werk. En dis die resultaat van al die harde werk? Die resultaat van baie harde werk, want dit was deur die ouders self gebouw en geverf en gemaak en allemaal het rechtig waar net sukses daarvan probeer maak. En ek het gehoor dat het 'n week gevat om het alles aan mekaar te sit? Ons het 'n hele week gewerk, dag en nag, om alles aan mekaar te sit, jy is heeltemal reg. En dit gaan die moeite werd wees om die kinders se gesigte te sien? Ek wil baie graag, want ek glo nie hulle verwag hierdie Winter Wonderland wat uiteindelik tot sy reg gekom het nie. Baie dankie vir jou tyd. Baie dankie.